Goeienaand, lieve Bijbelschool bijwoners van Moreletta. Ik groet jullie hier uit mijn studeerkamer uit. En waar ons die volgende 4 weken gaan kijken naar wat die kerk is. Nou, in die coronatijd is dan natuurlijk baie bespreek oor wat die kerk precies is. Hoe komt die kerk daar moet wees, of ons nie liever moet blij bij die elektronische media nie. Dan kun je lekker in jou bed zondagochtend kerk kijken en daarna ontbijt je of wat ook al. So mense het verskillende standpunte oor die rol van die kerk, vooral nou in die tyd wat ons so afgesonderd was en mekaar nie gereeld kon sien nie. Maar daar het nou een baie interessante artikel, na my mening, verskyn in die Beeld van Christina Landman, waarin sy nogal nadink oor hierdie kwestie van die kerk. En nou gee sy 'n klomp voorbeelde, soos mense sê, weet jy, ek verlang so om net weer met ander te praat en my probleme moet hulle te bespreek, zodat daar net iemand is wat my kan hoor. Of anders sê weer, weet jy, ek mis regtig die sang en die gebed, waar ek voel ons as volk van God, mense wat aan hom behoort, kom saam en praat met ons Vader. En toe kom sy tot die conclusie na, hele klomp sulke voorbeelde, dat die kerk is eintlik belangrik. Die kerk soek nie na die mense nie, die mense soek eintlik na dit wat die kerk bied. En daarom gaan ons die volgende 4 weke een bietjie kyk hoe die Bybel oor die kerk praat. Wie is ons, as ons sê, ons is kerk? Wat het die Here vir ons beplan? Toe hy gesê het, hy gaan so iets soos die kerk vir ons los. En ons gaan na verskillende belangrike beelde kyk. Daar's natuurlik oor of byna 100. 96 om precies te wees, beelde van die kerk in die Nieuwe Testament. Ons gaan op 4 daarvan bekyk, en die 4 het ek so gekies, dat het eintlik oor die hele Nieuwe Testament strek. Met ander woorde, dis beelde wat sentraal belangrik was vir die eerste Christene. En die eerste beeld, en waarskynlik na my mening die belangrikste beeld, is die van een koning met een koninkryk en sy mense. Nou weet ons dat die volk van God in die Ou Testament eintlik beskryf word as mense wat uit Egypte verlos is en toe in Israel gekom het, en daar het Saul en veral koning David hulle gevestig as hierdie sterk volk in hierdie omgewing. Hulle het 'n stad gekry, Salomo het 'n tempel gebou, toe het regtig hierdie, kan een mens sê, volk geword, wat die omgeving in daai tyd gedomineer het, en dit het met hulle goed gegaan. Hulle het goeie herinneringe aan hierdie tyd gehad. Maar toe, soos die geskiedenis nou maar vir ons vertel, het die konings onder mekaar begin beklei, en God het gesê, maar hy kan nie meer met hierdie bekleierij aangaan nie, en hy het hom onttrek uit Jerusalem uit, vertel die profete ons, en toe kom Babel, Babylon, en hulle kom vat die stad Jerusalem, en hulle vat die mense in ballingskap, en daar in ballingskap het hulle so verlang om weer tempel te hê, om weer by God te wees, en uiteindelik het dit gebeur, die profete het vir hulle vertel, moenie bekommerd wees nie, God het julle nie vergeet nie, hy het wel uit Jerusalem uit weggetrek, maar die dag van die Here kom weer wanneer hy terugkom, wanneer hy julle kom haal, en wanneer julle weer, soos in die tyd van Dawid, daai spesiale tyd in die geskiedenis, net so sal julle weer sy spesiale volk wees, en hy sal soos hy in die tempel in Jerusalem by julle was, as julle groot koning, so sal hy weer tussen julle as groot koning kom woon. En daar kry ons nou terme soos, die dag van die Here sal kom, sy Messias, met ander woorde, soos David eintlik namens God geregeer het, saam met God geregeer het, kan die mens amper sê, so sal die Messias, die gesalfde, want dis wat het beteken, Christus beteken die gesalfde, met ander woorde, God het ons spesiaal afgesonder, om as hierdie koning te kom, en sy koninkryk omvestig. Dus is het nie snaaks, as ons kyk, na hoe beide Johannes die Doper,
en Jesus se eerste preke lyk nie. Wat hulle sê is basies bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom, of die koninkryk van God is hier. In hierdie woorde beteken, God het nou teruggekom. Die mense wat uit die ballingskap uit teruggekom het Jerusalem toe, ervaar nou weer dat God as koning tussen hulle kom woon. En hoe doen hy dit? Hy doen dit deur Jesus Christus, deur sy koning, sy Messias, sy gesalfde. En wat doen Jesus? As Jesus begin, dan praat hy preek, en in die tweede plek doen hy wonderwerke. En nou is dit 'n groot vraag wat mense dikwels vra, hoekom doen ons nie meer net soveel wonderwerke as Jesus nie? Maar as 'n mens mooi kyk, Jesus het baie wonderwerke gedoen, maar hy het nie hospitale uit werk uitgesit. Sy wonderwerke was baie spesifiek om te illustreer dat sy krag wat hy verteenwoordig is eintlik die krag van God wat nou weer hier tussen ons is. So Jesus se wonderwerke, sy genesings is eintlik tekens van God se koninkryk wat in hierdie wêreld inbreek. So dit is meer 'n identifikasie, 'n bewys van wie Jesus regtig is. Hy is die een met die krag van God, as wat dit 'n soort van 'n wonderdoenery oral is. So dit praat eintlik oor Jesus, hierdie wonderwerke van hom. En die disippels het dit ook so verstaan. Ons lees dat as hulle op pad is na Jerusalem toe, vra die twee seuns van Zebedeus vir Jesus: "Ag asseblief, ek wil aan die regterkant sit en die ander een aan die linkerkant. As u daar op die troon sit as koning van Jerusalem, kan ons maar so langs u sit." En dan bestraf Jesus hulle en sê hulle begryp glad nie waaroor dit gaan nie. So Jesus se aktiwiteit, sy manier van optree in hierdie wêreld, is dus die duidelikste bewys dat God weer teruggekom het. Maar dan is daar 'n tweede fasie. Die eerste ding wat Jesus doen nadat hy gedoop is, is hy gaan woestyn toe. En daar kom die Satan hom aanval. Die Bybel sê hy word versoek. Met ander woorde, die Satan probeer om die koning te oortuig om vir hom as Satan, as die koning van die onderwêreld te dien. Nou, hy sê, kyk al hierdie groot stede wat ek vir jou kan gee, as jy maar net vir my as meester en Here erken. So hy probeer die koning wat terugkom, oortuig om hom te dien as koning van die onderwêreld. Dus dat Israel, die koninkryk van God, die koninkryk van die duiwel word. En hierdie magspel tussen die duiwel en Jesus loop soos 'n goue draad, weet ons, deur die hele Nuwe Testament. Telkens is die duiwels daar om Jesus aan te val, of Jesus moet hulle uitdryf. So die stryd duur voort op die vlak van die geestelike oorlogvoering. Ons het in die eerste plek gesê, Jesus kom genees, hy bring lewe aan mense, so hy wys sy krag, maar op die tweede vlak veg hy op die geestelike vlak teen die duiwel. En daarom word die kruis eintlik as die hoogtepunt gesien. Die duiwel oortuig Judas, gaan en verraai hierdie Jesus, sodat hy aan die kruis kan land. En dan het Satan gedink, as hy daar sterf, is dit die einde van die koning, van die koninkryk van God. Min het hy geweet dat Jesus 3 dae uit die dood uit gaan opstaan, dat hy Satan se kettinge in sy tronk, waar hy die dooie mense gehou het, vertel die Bybel vir ons, stikkend gebreek het en 'n nuwe lewe, 'n ewige lewe, koninkrykslewe kom vestig het. So ons sien dus dat Jesus se lewe word eintlik in terme van 'n koning wat kom, wat sy mag vertoon, wat teen sy vyande veg, dat dit die prentjie is wat die hele verhaal van Jesus eintlik omvou. Nou, hierdie geveg van die duiwel of teen die duiwel sien ons op baie ander plekke.
Ons sien in Openbaring dat die hele verhaal van die kerk, van die christene, eintlik 'n oorlogsverhaal is. Jy die draak en die diere wat die bloed van die martelare van die christene drink en hulle probeer doodmaak, sê Openbaring 12 en 13 vir ons. Aan die ander kant sien jy die triomfantelike mag van die gelowiges wat sing soos soldate vir God en dan soos ruiters uittrek, sê hoofstuk 19 van Openbaring, saam met die ruiter op sy wit perd. Dis oorlogsbeelde. Hulle gaan om oorlog te maak. Hierdie stryd tussen die goeie en die bose bereik 'n hoogtepunt. En dis weer die raamwerk, as 'n mens na Openbaring kyk, die raamwerk waarbinne die hele verhaal van die kerk afspeel. Ons is in 'n magstryd teen die bose. Daarom is dit nie snaaks dat die Bybel dikwels as hy praat van die kerk, praat van soldate, van vegters. Kyk maar na Efesiërs 6. Nou hierdie ding kom eintlik deur die hele Efesiërs, hierdie motief van die mag van God wat as koning heers. Dit kom deur die hele Efesiërs, God is die sterkste een. Maar dan kom hy in by Efesiërs 6 as hy prakties raak, hier in hierdie wêreld. Sê hy dan is daar magte wat die gelowige wil oorweldig. En dan begin hy, as hy hierdie saak van die geestelike oorlogvoering bespreek, begin hy dan sê hy, jy moet naby Jesus bly. Sy krag is die krag waarmee jy gaan oorwin. Solank jy by Jesus bly, naby hom bly, met ander woorde, solank jy, mens kan dit amper so stel as ek het met 'n beeld sê, jy moet amper aan die broekspyp van die koning vashou en saam met hom stap, want hy is die een wat die krag het. En as 'n mens dan nou mooi gaan kyk na hoe hierdie wapenrusting beskryf word, nou dat dit gaan oor geloof en dit gaan oor die verkondiging van die evangelie en sulke dinge, dan gaan dit alles oor dinge wat jou verhouding met Jesus sterk hou en hom in hierdie wêreld sigbaar maak. So jy is 'n soldaat van God, maar deur die krag en deur dit wat God vir jou gee. En dit sê dis baie van hoe hierdie oorlog gevoer word. Dit word gevoer nie deur die krag van mense nie, maar deur die krag van mense wat gewillig is om in die krag van Christus in hierdie wêreld te leef. Dis eintlik waaroor dit gaan. Met ander woorde, dat hierdie magte van die bose deur jou teenwoordigheid wat Christus verteenwoordig verslaan word. En daarom as ons na Openbaring kyk, wat ons gesê het 'n oorlogsboek is, kry ons dieselfde soort van beeld. In Openbaring 7 word daar byvoorbeeld beskryf hoe gelowiges, dit gaan daar oor gelowiges, hoe gelowiges eintlik voor die koning versamel, hoe hulle daar by mekaar kom. En dan word daar 'n interessante ding gedoen as jy nou na Openbaring kyk. Openbaring 7, dan word daar gesê, daar is soveel uit die stam van hierdie persoon en soveel uit die stam van daai persoon. Dis oorlogstaal. Israel het nie regtig 'n weermag gehad in die tyd van Dawid hulle en die konings nie. So wat hulle gedoen het, as daar 'n oorlog kom, dan het hulle vir al die stamme van Israel 'n kontak en gesê, ons soek soveel mans van julle en soveel mans van julle, en so is die weermag uiteindelik saamgestel om te gaan veg. En hierdie beeld word nou gebruik van die kerk, van die mense wat aan God behoort. God roep hulle op as hulle weermag. Maar nou is die interessante, wat doen hulle? Die eerste ding wat hulle doen, hulle sing lof vir die Here. Hulle kan nie uitgepraat raak deur hulle liedere, ook nuwe liedere wat hulle vir hierdie koning sing nie. Met ander woorde, hulle word die aanbiddende, lofprysende
mensen in hierdie wereld wat God groot maak, wat sy grootheid wys in hierdie wereld. Maar as ons nou verder gaan, is het interessant dat hierdie mensen, en dit lees ons nou in hoofstuk 11 bijvoorbeeld, dat hierdie gelowiges nooit wapens opneem, fysische wapens nie, maar dat hulle wapen die woord van die Here is, met andere woorden die evangelie, die boodskap. So hoe hulle terugveg is door vir mense te vertel wat die blye boodskap van God in hulle levens gedoen het en wat die blye boodskap van God aan hulle gedoen het. En op die manier eintlik die wapens uit die vijand se hande slaan. Deurdat die vijand sê, maar ons wil ook deel wees daarvan. Ons lees nogal op een hele paar plekke dat as daar van die eindtijd gepraat word, dan staan daar die mense wat nie in Jesus gegloe het nie, sal spyt wees. Hulle sal jammer wees. Nou, hulle gaan verberg in die klowe en die berge van skaamte en bangheid en vrees. Maar aan die ander kant, so lees ons bijvoorbeeld in Markus 13, sal die gelowiges kan uitstap met hulle koppe omhoog, omdat hulle weet, hulle het uiteindelik die stryd gewen. Die koning van die konings is hulle koning en hulle aanbid. So, as jy dus nou hierdie hele verhaal van die Nuwe Testament lees, moet jy heeltyd in jou kop hierdie beeld van die koning met sy koninkryk, sy krag, sy heerskappy, waarvan jy deel is en wat jy moet gestalte gee in hierdie wêreld, moet jy daai beeld heeltyd in gedagte hou. Verder, die stryd is nog nie verby nie. Die bose gaan nog voort en dit verklaar, sê Openbaring vir ons, waarom dit dikwels met ons so swaar gaan. Die bose val ons ook aan. Daai beeld moet jy dus deur al die boeke van die Nuwe Testament in gedagte hou. Ek vat 'n laaste voorbeeld, byvoorbeeld van hierdie koningskap. Daar word baie gepraat van Jesus oordeel of God oordeel. Kyk maar in Openbaring, as die finale oordeel kom in hoofstuk 20, dan staan daar, daar word op die troon gesit. Nou wie het op die troon gesit? Die koning. In daai tyd het dit so gewerk dat die koning was eintlik die een in beheer van die wette. Hy het wette gemaak en hy moes ook sorg dat wette toegepas word. En as dit nie toegepas word nie of as dit oortree word, dan was hy die een wat verantwoordelik was om straf uit te deel. En dis wat God uiteindelik doen. Hy gaan sit op die troon as koning. So ons gaan allemaal voor ons koning eendag verskyn. En dan raak Romeine 8 baie belangrik wat sê, wie sal julle daar kan aankla? Want julle het Jesus, die groot koning, wat julle daar gaan beskerm. Nou die tweede deel van hierdie koninkryk van God is dat die kerk beskryf word as die nuwe Israel. Daar word 'n hele lang boek, as ons nou kyk hier in die Bybel, net daaraan gewy, dat ons soos Israel deur hierdie wêreld trek as volk van God. En as volk van God het ons al die gawes en teenwoordigheid en wonderlike dinge wat hy vir ons doen, is deel van ons lewens. Nou, wat baie duidelik is in Hebreërs, is as hy begin, dan sê hy, weet jy, daar was 'n volk, Israel. Hulle het Moses gehad, hulle het deur die woestyn getrek, hulle was ongehoorsaam, nou ons ken daai hele verhaal van die Ou Testament. Maar daai verhaal vat die Hebreërs skrywer en hy pas dit toe op die kerk van vandag, of die kerk eintlik van alle tye. Hy sê, weet jy, ons het 'n leidsman, so begin Hebreërs, 'n leier, 'n voorloper, iemand wat ons die pad wys. Maar hy is baie belangrik as Moses, want Moses moes ook die volk die pad wys. Maar hierdie leier weet presies waar hy nou op pad is, want Moses het gewonder hoe lyk die nuwe land, die beloofde land. Maar hierdie leidsman was al reeds in die beloofde land in die hemel. So, ons het 'n voordeel.
Dan word daar beskryf hoe ons achter Jesus aangaan, en dan waarsku Hebreërs ons en sê, moet nie die streke uithaal van die ou Israel. Los daai streke, wees getrou, ne, wees gehoorzaam aan God, moet nie murmureer, soos die ou vertaling sê, teen God nie, maar aanvaar sy leiding. En so word daar dan vertel, hoe daar in die hemel, een heiligdom is. Hoe daar een altaar is, waarop daar een offer gebring is, namelijk Jesus. So wat is gebeur, is terwijl ons dier hierdie wereld trek, gebeur daar eindelijk in die goddelike ruimte, in die tempel, daar waar God bly, baie belangrike dinge wat ons levens hier op aarde bepaal. En dit is wat Jesus doen, om vir ons een voorspraak te wees, om een offer te wees, om een nieuwe verbond, dis waar die Nieuwe Testament vandaan kom, testament beteken verbond, om een nieuwe verbond moet ons te maak. Dus ons hoef nie meer die wette na te kom nie, maar ons moet ons levens in die hande van God plaas, ons moet vir hom leef. Dit gaan nie oor wette nie, maar dit gaan oor my lewe in sy hande. En so word die hele verhaal vertel, en word daar gesê, ons is op pad na die nieuwe Jerusalem. Daar waar God woon, en hoor, Jerusalem. Net soos in Openbaring, die nieuwe Jerusalem, Hebreërs, Jerusalem, dis die plek wat die Jode gesê het, God speciaal woon, en waar ons God kan vind, en waar hy bly. En as ons daar uitkom, is ons by hom. En in die nieuwe Jerusalem in Openbaring sit God op sy troon. Nou, dis 'n koningskap in daai stad. So die gelowiges is dus op pad in hierdie wêreld na die nieuwe Jerusalem. En dan word daar gesê, op hierdie pad is ons mense wat getuienis moet lewer, wat so moet leef en so moet praat, dat mense hierdie beweging op pad na die nieuwe Jerusalem sal wil volg. En bovenal moet ons volhard. Ons moet nie toelaat dat ons geloof verswak nie. Ons moet bly glo. Dis die groot, belangrike boodskap van die Hebreërs. Nou, daar het ons eintlik twee oorkoepelende beelde gesien wat van die kerk gebruik word. Maar nou moet ek sê, as ek praat van die kerk, dan kry ons 'n gelykenis waar Matteus 13, waar daar vertel word van onkruid, wat tussen goeie saad gesaai word. En die rede waarom dat Jesus daai gelykenis vertel, is omdat die kerk, die instansie, die gebou waarna ons stap en die mense daar, nie noodwendig almal Christene is nie. Nie noodwendig almal volk van God is nie. Nie noodwendig almal goeie saad is nie. Daar is ook ander saad daartussen, wat beteken dat 'n mens nie verbaas moet wees as daar dinge in die kerk gebeur wat nie so mooi is nie, of as mense die kerk verlaat nie. Die Here sê dis die aard, die natuur van die koninkryk van God. So as daar dis van die koninkryk en die koning en sy mense gepraat word, die Bybel redelik seker daaroor, dis mense wat aan God behoort. Die kerk is bietjie wyeer. Hy kan ook mense insluit wat eintlik nie aan God behoort nie. Maar dit bring ons nou by 'n belangrike vraag. Hierdie beelde van die volk van God wat deur die woestyn reis en Jesus wat koning is en wat veg op perde en die goed, die beelde wat ons nou gebruik, wat die antieke mense, nê, die mense in die Bybelse tyd natuurlik baie goed geken het, dit was hulle wêreld. Die beelde is nie meer vir ons so bekend nie. Ons dink nie meer in terme van perde en in daai soort van oorlog of die volk van God deur die woestyn nie. Hoe moet ons hierdie saak in ons lewens vandag toepas? Wat sê dit vir ons as gelowiges? Nou, die groot probleem is dat ons vandag byna is soos Johannesburg of New York, waar die mense absoluut deur mekaar leef. Jy weet nie, as jy daar in die straat in New York afstap, of hierdie Amerikaner is, of 'n toerist uit Europa, of uit Afrika, of waar ook al nie.
Allemaal is gemengd. Dis maar die aard van ons moderne wereld. En ons is baie individueel. Als ik naar New York toe ga, dan gaan soek ek nie alle Afrikaners op, of Suid-Afrikaners, en sê, kom ons loop nou saam nie. Elkeen doen maar sy eie ding. In die tijd van die Bijbel, toe hierdie dinge geskryf is, was het anders. Toe het een Jood geweet wie sy Jood. Jy kon het sien, hy het die Sabbat gehou bijvoorbeeld, hy het die wette nagekom, hy het geweet wie sy Jood. So die volke was baie duidelijk gedefinieer. So jy het geweet, jy behoort aan God, of jy behoort nie aan God nie. Jy is die volk van God of nie. Vandaag, soos ek sê, is het na aanleiding van die New York voorbeeld nie meer so nie. Ons kan dit nie duidelijk sien nie. Behalwe, en dis wat nou belangrijk is in die beelde vir die kerk. Die kerk is die plek waar die volk van God weer by mekaar kom. Waar ek ontdek, wie is my mede volksgenote? Wie aanbid die koning wat ek aanbid? So die kerk is die plek waar die volk van God homself identificeer en sê ons is die mense wat soos die ou Israel, voorbeeld, soos die ou Israel deur die woestijn getrek het, is ons die mense wat deur die woestijn van hierdie wereld trek, wat die versoekinge van hierdie wereld moet weerstaan. Kom ons vat hande en stap saam deur hierdie wereld. Ondersteun mekaar, help mekaar. En dit is die belang van die kerk. Dis hoekom die kerk vir ons so belangrijk is. Daar vind ons volksgenote. Daar kan ons saam, ons koning aanbid, kan ons sy krag bewonder en ervaar. Nou geliefdes, dis die eerste beeld wat eintlik deur die hele Bybel voorkom van wat die kerk is. Ons het 'n koning. Jesus verteenwoordig hom in hierdie aarde. Hy is saam met hom koning. En ons is God se mense in hierdie wêreld. Volgende week gaan ons na 'n ander baie belangrike beeld van die kerk kyk. Totsiens.